Dis die 20ste en mense het nie geld vir kos nie. Ek wil gou 'n video met u deel waaroor Renet Wellem presies hieroor praat. Luister gou 'n bietjie wat sê sy. Hulle het skaars kos in hulle huis en dis die 20ste van die maand. Ons is 10 dae weg van maandeinde af. So hulle wag vir daai paycheck om te kan gaan kos koop. Hierdie is 'n hele gesin. Julle moet ons so swaar kry. Moet ons 10 dae voor maandeinde sit met te min kos in die huis? Nee. Weet julle, dit is nou in Suid-Afrika makliker as ooit vantevore om geld te maak aanlyn. Jy hoef nie maandeinde te wag vir daai paycheck nie. Jy kan elke dag salaris kry. Stel jou eie besigheid op aanlyn met jou eie webwerf waarop jy produkte bemark waarop jy 100% profijt kry. En as jy daai 100% profijt kry, jy kan dit elke dag kry as jy jou kant bring en as jy genoeg bemarking doen. Bemarking beteken nie jy moet gaan kliënte soek nie. Jy gaan leer om hierdie stap vir stap te doen. Die kliënte gaan na jou webwerf toe gaan, hulle gaan na jou toe kom. Hierdie is risikovry. Jy het geen maandelikse uitgawes nie. Jy het niks om oor te bekommer nie, maar jy kan elke dag by kry met jou eie aanlyn besigheid. Moet asseblief nie laat jou familie swaar kry nie. Ek wil gou vir julle dit vra vandag. Ons was daar, maar dit was laas jaar. Ons is heeltemal uit daai moeilikheid uit. Ons kan skuld betaal, ons kan naweke weggaan, ons kan luuksehede bekostig in ons gesin. Alles as gevolg van die feit dat ek laas jaar my eie aanlyn besigheid begin het. Skryf net "wys my" in die comments en ek gaan vir jou presies wys hoe om elke dag maandeinde te maak. Baie dankie, Renet, vir daai uiters insiggewende advies. Kom ons doen wat Renet gesê het. Skryf sommer nou daar in die comments "wys my" sodat ek vir jou kan wys hoe jy ook met jou eie besigheid kan begin en elke dag salarisdag kan hê. Nou u kan ook my webwerf besoek. Die link verskyn nou daar op die skerm en u gaan al die inligting daar vind waarvan Renet praat. Maar nog beter, laat my toe om jou te kontak en vir jou persoonlik te vertel. Baie dankie.